Hallo julle, ons gesels nog steeds oor die vestiging van 'n nuwe werklikheid. Ons sê dis nodig want ons is nie slagoffers van omstandighede of van gebeure in ons wêreld. Ons vestig hierdie nuwe werklikheid deur 'n kultuur van goedheid te skep. En dit is oor die afgelope tyd 'n klomp merkers gehad om vir ons sê waaroor gaan dit. Vandag kom ons by die laaste merker en dit sê ons leef Christus gelykvormig. Om Christus gelykvormig te leef beteken dit ons begin dink en doen soos Jesus. En daar is 'n hele proses in ons lewe aan die gang. Ons lees daarvan in 2 Korintiërs 3 vers 18. Kom ek lees wat Paulus gesê het. Hy sê ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Want die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Hierdie vers het twee gedoen ons identiteit. Daar's 'n vaste komponent aan ons identiteit. Ons behoort aan Jesus, ons is in Christus, soos Paulus baie keer sê. Dit beteken dis ons vaste identiteit wat God vir ons gee omdat ons aan Jesus behoort. En dis sin ons soos die maan. Die maan het 'n vaste identiteit, maar daar's meer in die maan. Die maan reflekteer ook die strale van die son en dis wat ons is. Ons het nie 'n lig in onsself nie, ons kry ons lig van God af. Maar ons het hierdie vaste komponent, ons behoort aan Christus. Dan is daar 'n veranderingskomponent in ons identiteit. Wat beteken ons is voortdurend besig om te verander en dis God en die Gees wat besig is om ons te verander dat ons al meer gelyk word aan die beeld van Christus, al meer word soos wat Jesus is in dink en doen soos hy. Daar's baie woorde wat ons vir hierdie veranderingsproses kan gebruik. Dink aan woorde soos 'n veranderingsproses of metamorfose of transformasie of transfigurasie. Die eindpunt bly dieselfde. Ons word aan die beeld van Christus gelyk en hierdie heerlikheid straal al meer uit ons uit. Dis 'n fantastiese lewenslange proses van verandering wat God mee besig is om ons al meer soos Jesus te maak. Ons praat van 'n spirituele metamorfose. Paulus gebruik hier woordjie metamorfose, ons ken dit uit die natuur uit, 'n papie word 'n mot. So daar's 'n organiese proses aan die gang wat die wese van hierdie ding hierdie papie verander, dit word iets niets en dit leef op 'n nuwe manier. Dis wat met ons gebeur. God verander ons dat ons op 'n nuwe manier gaan lewe. Kom ons dink oor hierdie spirituele metamorfose. Die eerste wat gebeur is God verander ons denke, maak ons verstand oop. Paulus sê die sluier is van ons verstand afgehaal. So ons verstaan God, ons verstaan sy liefde, ons verstaan sy plan deur Jesus. En daarom kan ons al meer soos Jesus dink. Die tweede is ons fokus skuif, weg van onsself, weg van 'n ou lewe na Christus en na 'n nuwe lewe. Ons hele fokuspunt word Christus. So alles wat ons dink en doen, gaan deur hierdie filter van Jesus. Wat sou Jesus gedink het? Wat sou Jesus gedoen het? Kom ek lees vir julle wat Dallas Willard gesê het. The process of spiritual transformation in Christ is one of progressively replacing destructive images and ideas with the ideas and images that fill the mind of Jesus. Spiritual transformation in Christ moves towards a total interchange of our ideas and images for Jesus. So dat jy jou fokus verskuif om weg van jouself na Christus se manier van dink en leef. En dan uit dit volg dat spirituele metamorfose gaan oor 'n nuwe lewenstyl. Ek leef gewoon nie soos wat Jesus geleef het. Paulus sê die Christene in Korinte is aanbevelingsbriewe wat sê mense kyk maar na hulle lewe en hulle sien in hulle lewe iets van Jesus. En dis ons hele nuwe lewe. So hoe lees ons, hoe leef ons soos Jesus? Ons kan dit op baie maniere sê. Kom ons sê maar net jy word eintlik die boodskap. Jy is die Jesus boodskap. Die manier wat jy lewe is die boodskap wat jy bring na die wêreld, want dis wie jy is. Hoe lyk hierdie lewe? Kom ek noem net twee goed. Ons leef soos Jesus wat beteken ons dien op 'n baie nederige manier. Jesus se hele lewe was deur een fokus bepaal. Hy wil vir God die Vader verheerlik. Daarom is hy gehoorsaam. Dis wat ons doen. Ons verheerlik God met ons hele lewe. En dan dien Jesus op 'n baie nederige manier. Hy is gestel op internasionale erkenning of sosiale status of van die fokus van alle aandag te wees nie. Hy kom dien op 'n nederige manier vir God en mense met liefde. En dis wat ons dien op 'n nederige manier omdat ons God wil verheerlik deur 'n lewe van gehoorsaamheid. Die tweede wat ons doen is om Jesus se prioriteite oor te neem. Kom ek noem net die volgende, wat was sy prioriteite in verhouding met God? Nou ons onthou Jesus het die koninkryk gevestig. Dit was sy groot prioriteit gewees, 'n nuwe wêreld waar mense nader aan God leef en gehoorsaam aan God leef. So, dis ons prioriteit soos dit met Jesus was, God se koninkryk. So, hoe fokus ons op God? Ons aanbid alleen vir God as God, ons gehoorsaam hom, ons leef heilig, ons leef met 'n geheel
spirituele perspektief wat kan ons bekyk alles die hele lewe van dit ons verhouding met God en dan ken ons die Bybel. Tweede kenmerk hier van hierdie prioriteite is 'n klomp goed wat ek net vir jou gaan noem, gaan lees 'n bietjie hier wat ek daaroor skryf. Leef liefde. Leef geregtigheid. Leef vrede. Leef genadig en barmhartig. Leef versoenend. Leef vrygewig. Seën mense en leef met integriteit. Dit klink baie soos hierdie merkers wat ons die afgelope tyd gebruik het. En ons hierdie gedoen dan vestig ons 'n nuwe werklikheid, ons net deur hierdie kultuur van goedheid, dan leef ons in 'n beter wêreld. So mag jy ook ervaar hoe die Here met jou besig is om jou te verander en nuut te maak dat die heerlikheid wat vir jou uitsaal al hoe meer toeneem. En dis dan die einde van ons reeks. Mag ek vir jou sê, mag jy baie aangename en 'n geseënde Christusfees seisoen hê en mag jy ervaar dat die Here baie lief is vir jou.